Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ek wil jou sommer so vir 'n oombliekie net vra, is dit nie ook so dat jy dit beleef dat mens soms net die behoefte het om te voel 'n mens is goed genoeg nie? Goed genoeg vir iemand, goed genoeg dalk vir familie of vir vriende of vir iemand met wie jy in 'n verhouding is. Goed genoeg. Ek is goed genoeg. Dan blaai ek sommer so my Bybel daar na die bekende gedeelte Efesiërs 1. Efesiërs 1 vers 4 wat sê: Omdat God ons liefhet, het hy ons al voor die wêreld gemaak is, uitgekies om syne te wees en onberispelik in liefde voor sy aangesig te lewe. Uitverkies omdat ek vir God goed genoeg is. Kom ons bid saam. Here ons Here, baie dankie vir die wete dat ek in Christus aan U behoort en dat ek juis daarom dan ook die voorreg mag hê en ook die verantwoordelikheid om onberispelik voor U te lewe. Dankie Here dat U gekies het dat ek aan U kan behoort en dat ek ook so voor U aangesig mag leef. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy weet en glo jy is goed genoeg. Mooi bly.